Hey Louis, van my en Sonelli af, jy kan ons nou vir Sonelli sien, daar is agter die drums. Van ons af 'n geseënde Kersfees en 'n voorspoedige nuwe jaar vir jou. Ons hoop jy het 'n wonderlike nuwe jaar en dankie vir die tyd dat ons saam met jou kon spandeer, jou en die hele span. En dankie vir die tyd wat jy Sonel op die dromme toegelaat het. Ons waardeer dit innig. Dit is vir ons baie special. Sê ietsie, Sonelli. Thanks, Louis. Mooi jaar vir jou.